Hi, welkom terug by die oordeenking. Dit was vir my verskriklik lekker om hierdie week saam met jou te kuier en eh uh, voor ek vandag vir ons hier die, die teks deel en wat ons bietjie oordeenking ingaan wat Jesus gesê het, is daar baie opwindende nuus. Eh uh, môre van môre, die 12de Februarie af om 11:00 kan jy op SABC2 weer inskakel vir ons eredienste met groot genade as ons weer terug op die lig. So môre oggend, 12de Februarie, 11:00 SABC2. 'n saare erediens wat jy kan volg. So dis hom net ietsie, maar kom ons kyk nou nog woorde wat Jesus gesê het en ons sluit hierdie week se oordeenking met dit af. Johannes 9:35. Jesus het gehoor dat hulle die geneeste blinde uit die sinagoge ban geban het en toe hy hom raakloop vra hy vir hom: "Glo jy in die seun van die mens?" Nou dis 'n interessante vraag en dis iets wat ek en jy eintlik elke dag vir onsself moet vra. Wanneer jy die oggend opstaan en in die spieël kyk met jouself vra: glou werklik in Jesus. En eintlik moet ons eintlik sê goeiemôre kind van God, want dan wys dit jy glo. Hier's 'n man wat blind was en hy's genees en nou word hy uit die sinagoge uitgeban. En dan begin mense twyfel oor oor wie Jesus is. En dit gebeur baie in die kerkwêreld. Mense kom tot bekering, sluit aan by 'n kerk en hulle word nie hanteer so wat hulle dink Jesus hulle sou hanteer nie en en dan begin hulle twyfel oor oor wie Jesus is en of Jesus bestaan en en dit is baie keer ons as Christene wat wat daai twyfel veroorsaak. Nou as ek by mense besoek en ek wil net so 'n bietjie 'n kat in die hoenderhok gooi en vra ek vir hulle: "Hoorie, glo jy in God omdat jy die Bybel lees of of lees jy die Bybel omdat jy in God glo?" En dis sommer net so 'n bietjie ou vraagie om die gedagtes aan die gang te kry want want eintlik moet ons weet wat ons glo en wie ons glo. Ons glo in Jesus Christus. En en om eraa wete van sy syl dat hy leef is. Daarom lees ons ook die Bybel, want ons lees in die Bybel dat hy leef en dis ons bewyse. So, so dis so so ietsie van al's, maar jy moet weet, ek glo in Jesus Christus en dit met oortuiging kan sê en dit in jou hart kan dra ongeag van wat om jou gebeur en wat met jou gebeur. So vandag wil ek jou vra, glo jy in die seun van die mens? Glooi jy in Jesus Christus met volle oortuiging en wat is dit wat jou oortuig? Is dit die Bybel? Is dit gebeurtenisse in jou lewe? Wat is dit wat jou oortuig en verbreek dit aan hoe ook ander mense aan die evangeliebrood te stel en bekend te stel. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons nou kan bid met die weter dat ons weet U leef. Dat hierdie gebed nie net om dowe neete is nie en dat dit nie net 'n ritueel is nie, maar dat dit 'n gesprek is met 'n liefdevolle Vader en 'n en 'n Seun wat vir ons kom sterf het en weer opgevaar het na die hemel. Dankie dat ons kan weet hierdie is 'n werklikheid. Hierdie is nie net 'n verhaal nie, hierdie is nie net 'n fabel nie. U is 'n lewendige God en mag elkeen van ons totale en al oortuig gewees af van. En mag ons elke oggend opstaan en onsself verseker en onsself weer net bewus maak af van dat ons dit werklik glo. En so dan gaan leef, die dag aanpak, want as ons dit glo, gaan ons daar anders lyk en gaan ons anders optree. Dankie vir hierdie waarheid en dankie dat ons dit kan weet en dankie dat u ons geestelike oë vir dit oopgemaak het. Ek prys U in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met my gekuier het en en mag jy werklik hierdie woorde van Jesus deel maak van jou van jou lewe en ek wil jy graag herinner onthou môre 12 Februarie 11:00 op SABC2 ons eredienste daar gaan geniet dit en kyk saam met ons ons kuier vanaand weer totsiens